Jeremia hoofstuk 45. Jeremia het 'n boodskap vir Baruk seun van Neria gegee. Dit was in die vierde jaar wat Jojakim seun van Josia koning van Juda was. Dit was net omdat Baruk alles neergeskryf het wat Jeremia vir hom dikteer het. Hy het gesê: Baruk, die Here, die God van Israel sê, jy het gesê, dit is 'n klaar praat met my. Ek kry alreeds so swaar en dan maak die Here my pyn net nog meer. Ek is al so moeg van my eie gesig. Ek kan nie rus vind nie. Sê vir hom, die Here sê, ek is nou besig om hierdie volk af te breek wat ek opgebou het. Wat ek geplant het, gaan ek ontwortel. So sal dit oor die hele land gebeur. Het jy die ambisie om ver in die lewe te kom? Moet dit liewer nie hê nie. Ek bring onheil oor alle mense, sê die Here. Maar ek sal jou lewe bewaar waar jy ook al gaan.